kam, hoe ek denke? Als reg boera Jules, maar net een beetje pissig. Nee, kijk, so ek leer mos nou hoe om een miljonair te wees. Een miljonair? Hoe min jy, ek lees nou reeds Luciaanse boek NFT Millionaire Secret. So nou jy kan lees ook. Ek kan lees, ja. Maar so bieke. Maar ek lees dus maar die audioboek. Is net so 20 minutes lang of moet ek sê kort. Interesting. Waar krijg jy nou weer die boek? Yes, for a limited time. Kan jy die download at nftmillionairesecret.com/free. nftmillionairesecret.com/free. Free man, soos van niet. Nie free nie. Oh, so dan jy skwaai. Ja, ek is net kwaai met boekeliesie man. Evens as ek eendag geleid het, ek het goeie name. My leid is die naam gaat wees? Jordan. Jordan, soos die tekkie. Ja, soos die tekkie. Maar jy lyk aan soos